Hallo daar. Ek wil gou-gou vir met jou 'n storie deel waar ek 'n paar jaar terug, en ek het dit al in 'n kerkgeleentheid ook met mense gedeel, maar ek voel ek moet dit vandag deel, want dit is spesifiek vir iemand. Dalk is dit jy. Ek ry die dag na 'n troue toe. Dit was 'n Saterdag en ek kan onthou dit was warm geweest. En ek vergeet my sonbrille by die huis. En soos wat ek ry daar naby die see by Blouberg, staan daar 'n ou wat sonbrille verkoop en ek wink hom nader en ons gesels en hy bied aan sonbrille vir my met die kenteken van 'n Oakley. Julle ken Oakley. Daai tyd was ek nog baie into brands en so dit was vir my baie belangrik, hier brands. Maar soos wat ek het, toe koop ek hier sonbrille en ek ry, want daar was tot toe nou nie baie duur nie. Gee hierdie sonbrille vir my 'n kopseer. Dat ek so geweldige kopseer daar by die troue gehad het. En dit laat my toe dink hoe ons as Christene is. Ons wat sê ons is Christene. Hoe ons ander mense kopseere gee. Want ons beïnvloed hulle. Want jy sien, ons dra baie keer die naam van Christendom, kind van God, maar ons is dit nie. Ons het nog nie werklike ontmoeting met die God van hierdie heelal gehad nie. Ons het nog nie werklik Jesus aanvaar as ons verlosser nie. Ons gaan kerk toe, ons doen al die regte dinge, maar ons hart is vals. Jesus praat in Matteus 12 vers 34 met mense en dan wys hy hulle valsheid uit en hy sê, julle is vol valse mense, julle is vrot van binne, maar nogtans hou julle aan met al julle vroompraatjies, maar julle kan nie wegsteek wat binne in julle aangaan nie. Jy sien, ons kan die naam dra, ons kan al die mooi woordjies hê, ons kan al die mooi goeie goedjies doen, maar ons is vals. So waar begin waarheid? Waarheid begin by jou. Om binne in jouself te kyk, om te erken dat ek nie werklik waar is wie ek is nie. En ek wil jou aanmoedig om werklik waar by God en by Jesus uit te kom. Toe te laat dat hy jou lewe sal verander, sodat jy werklik waar kan lewe. Maar dit begin by jou. Begin by erkenning. So ek wil jou aanmoedig, daar waar jy is, moenie 'n valse Oakley wees nie. Wees die ware genuine Mark wat deur God geskep is. God bless.